Welkom terug by die groot ontbyt. Nou ja, ek moet nog herstel na daardie kosmaak oomblik saam met Jacqueline vanoggend. Maar kom ek vertel jou intussen, spaar tot en met R15 000 per persoon wanneer jy jou kind se volgende sporttoer deur Aspire Sport Travel bespreek vir Desember 2026 en ook vir 2027. Alle oorseese sporttoere is nou R71 990 per persoon. Skryf jou kind in voor 30 Augustus en betaal slegs R50 000 en maak die sporttoer of die sporttoerprys dan nou vas op R65 000. Dit beteken geen verdere prysverhogings nie. Besoek aspiresporttravel.com vir meer inligting en onthou, besem feesgeld. Ja, ou Mattie, daai tamatie het my nou baie honger gemaak. Dit het baie smaaklik gelyk en ek kan nou glad nie my kop beweeg nie, want anders gaan ek my naam verloor, soos jy Probeer. kan sien. Ah, daar gaan hy, daar gaan hy. Hy het jou naam op, vat hom asseblief. Maar gepraat van smaak, ons het 'n smaaklike smaakmaker hier saam met ons vanoggend en hy staan soms bekend as Elof. Goeienaand. Daarom is jy nie nou so rooi soos 'n tamatie nie. Dis julle skuld. Ek het my eie tamatie Wys vir ons. met my eie naam op. Oh. Wat? En jy sê dis die mooiste tamatie wat jy nog ooit gesien het. Dis my tipe smaak daai, ja. Kyk, dit lyk soos 'n seesterretjie. 100%. Ja. Kan jy dink daai tamatie daar uitgekom en soos wat hy groter word, staan daar Elof? Jy Dit kan nie is glo dat hy so- crazy. Dis amazing. Dis Hy is crazy. gebore om jou lief te hê. Dis joune. Okay, Elof, vertel vir ons, laas keer wat ek jou gesien het, het ons 'n bietjie country gedoen. Wat het jy sedertdien in jou lewe gedoen buiten met Rikus gekuier? Ja, ag, ek het bietjie oor see getoer. Bietjie 'n paar shows oor see gehad in Nieu-Seeland en in Australië. Dit was 'n blessing om daar te Regtig? kan gaan show, ja. Belewenis. Dit was baie baie lekker geweest. Ek het saam Prime Circle getoer. En Hy moes dit nou Ek net sê ook, jy weet. Natuurlik. Ja. Full circle. Toe maar, enigeen kry nie daai geleentheid nie, so dis 'n Ja, voorreg. dit is ongelooflik. Dit was 'n crazy experience geweest. Ja. En tussenin het ek bietjie chill ook uitgebring. Natuurlik. Ja, Natuurlik. en ek het tematies begin groei met mense se Jou naam name op. So tematies ook met jou naam op, bel my. Jy's nou al 'n tuinkweker ook, 'n tuinjong. Nou sê vir ons, dis nie die eerste keer wat jy en Rikus saamspan of saamwerk nie. Waar het julle baie gekruis? So ons het ons eerste liedjie wat ons saam gedoen het was saam met Kurt gewees en dit was wat is die liedjie se naam nou weer? Dit is so lank terug, ek kan nie eens meer Going onthou nie. Back. Going Back West. Going Back West. Going Back West was die liedjie se naam gewees. Nee, dit was 'n baie lekker song wat ons saam gedoen het. So daar is die eerste keer waar ons toe saam gewerk het. Maar toe kyk ek bietjie na ons markte en ek het gedink ons markte kan nogals mooi handvat. So toe het ons maar besluit om eie smaak ook saam te doen. Dit is eintlik 'n liedjie wat ek in hoërskool al geskryf het. Nee. Ja. Ja, Kan jy maar, glo? Dit was verlede jaar. Ja, so toe het ek hom maar bietjie net oorgeskryf weer dat hy net pas by ons. En ja, nou is dit baie Hoorie, nou maar is. ons het nou daai voorreg om eksklusief dan nou vanoggend 'n stukkie van daai musiekvideo te Julle sien. is die eerste mense wat die musiekvideo Ah, gaan jippie, want dit word eers môre vrygestel. Ja, die song word môre vrygestel en die musiekvideo word môre vrygestel. En ook ons het nog nie een keer op TikTok die sound gebruik nie. Dis die liedjie is nog nie daar buite vir enige iemand eers 'n 10 sekondes luister of iets Nooit. nie. So ja, Ons moet ons oorfoontjies insit. Ons Ons mooi sien luister, nee. verskriklik Ek uit sien daarna. verskriklik baie uit om te kyk wat mense se reaksie. Maar nou, waaroor gaan eie smaak dan nou? Ag, eie smaak. Ek het hom oorspronklik geskryf net vir so 'n lekker kampvuur, lekker kuierliedjie. En toe ons hom begin oorskryf, toe besef ek, hoorie, maar daar's soveel goed wat mense nie mee saamstem nie, maar nie een van die twee is verkeerd nie, verstaan? Hierdie ou verkies 'n brunet, hierdie ou verkies 'n blondien. Hierdie ou verkies blou oë, hierdie ou verkies bruin oë, Hierdie ou hou van 'n tamatie, Hulle die ander almal ou van 'n- daai ander ou Van 'n van 'n komkommer. komkommer. Verstaan? Maar dit is maar almal hulle eie Nie 'n smaak. goeie voorbeeld nie. Dis 'n great voorbeeld daar, by the way. Ek gaan nie daar laat gaan nie. Nee, dit is so. En Draai uit dit met is 'n nie komkommer. iets dis nie iets wat jou vriendskap hoef weg te vat as jy Ja. verskil in terme van nie net smaak nie, maar in terme van opinies selfs. Ja. En selfs in terme van groter belangrike goeders. Exactly. Hoef mens nie. Iemand af te skryf omdat hulle van opinie verskil van jou Dis nie, baie né? waar. Presies. Dis baie waar. Almal het maar hulle eie opinie. So jy en Rikus is nog vriende. 100%. En dan in die chorus dan stem ons saam oor hierdie een persoon nou wat. En dit was seker baie pret om die musiekvideo te maak. Dit was verskriklik lekker. So ons het 'n 90s theme met die musiekvideo gehad wat ons besluit het ons gaan die 95 Wêreldbeker op 'n radiootjie luister en ons sit by so ou Hilux en ons met daai draad tuinstelle. Ons staan by 'n dam en ons gaan nou lekker braai sommer uit die bakkie uitmaak en dan gryp elke ou net sy instrumente en daar's 'n lekker party aan die gang. Julle kon daai video by ons huis kom skiet. Ons het van daai draadtuinstel. Dis perfek. Alles by wat jy Male genoem geërf. het is by Frans van se huis. Alles. Nou luister, gepraat van Hilux, ons het 'n baie lekker speletjie om met jou te speel, soos altyd. Wat dan nou natuurlik gaan oor verskillende smake en elkeen van ons mag dan nou 'n antwoord gee. Okay, perfek. Goed, so ek gaan die vrae vra en dan kan julle elkeen sê watter een verkies jy. Goed, daar's elke keer drie opsies. Watter bakkie sal jy kies? Toyota Hilux, Ford Ranger of Isuzu D-Max? Toyota Hilux. Ford Ranger. Ford Ranger. Wat is jou gunsteling braaivleis? Braai wat? Vrys. Braaivry. Wie was jou gunsteling braaivry? Op die kole. Is dit skilpaadjies, skaapchoppies of steak? Steak. Steak. Skilpaadjies. Okay. Ja, maar jou skilpaadjies gaan nooit by die braai uitkom nie. Ek eet hulle stadig en Ek het intiem. nooit geweet jy moet 'n skilpaadjie gevries braai nie. Gevries? Nee. Ja. Okay, dan draai ek dit nog altyd. Hoe is Dan dit? moet jy, dis dalk hoekom jy nie van skilpaadjies hou nie. Is dit dis Jy nou daai met die moet hom netvet, nee, Ek dis 'n wil net julle skilpaadjie sê, daai. ek is nie 'n Vries. professionele skilpadbraaier nie. Wow, ek moet jou 'n bietjie touwys maak daar. Asseblief. Watter musiek kies jy vir 'n lang roadtrip? Afrikaanse musiek, country, 80s? 80s. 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 Oesh. Niks teen Afrikaanse musiek nie. Ons dis nou maar net as Niks jy op die teen pad country. ry Oor die soms. lang roadtrip, ja. Wat sal jy eerder kies? 'n Surfboard, 'n skaatsplank of rolskaatse? No. Surfboard. Nie een nie. 'n Fiets? Surfboard. Ja nee, rolskaatse. O, dis nie 'n opsie nie. Rolskaatse vir my. Ja, rolskaatse. Wat klink vir jou nou die perfekte Saterdag? 'n Braai saam met goeie vriende, fietsry en piknik of 'n reeks kyk in die bed? Oh, dan af of dit winter of somer Dis is. opsie A en C. Ja. Hoor, ons kan nie politiek nou praat hier op die A. lig. Braai. Jy kan braai in die winter ook. Ja, ek sal A vat. Dan Jy het my nie gevra nie. Ekskuus, ek het tog net klaar gesê. Ag, weet jy. Toe maar ek sal maar sê 'n braai saam met goeie vriende. Goed, as jy net een ding op 'n verlate eiland kon hê, wat sal dit wees? 'n Bal, 'n braairooster of 'n gitaar? Gitaar. Maar ek kan nie gitaar speel. Ek sal 'n braairooster Ek ook, kies. ek sal kies. Nee, die bal En hierdie sal al een- bars voordat ek Hierdie een nog is belangrik. Watter een kan jy die maklikste opgee? Koffie, selfoon of jou gunsteling drankie? Selfoon. Ek ook. Selfoon. Die maklikste opgee? Nee, ek sal verseker die gunsteling drankie opgee. Wow, shame. Selfoon. 100%. Ekskuus, ek moet hierdie een vra. As jy saam met een bekende in 'n hok toegesluit kan word vir 'n dag, wie sal dit wees? Brendan Piper, Donald Trump of Karika Keuzenkamp? Wel, Kerike Kesenkamp. Dink Ek jy dink sy nie het 'n Donald storie sal of twee. interessant wees nie? Nee. Maar nie Donald, ek dink hy het 'n storie of twee om te vertel. Ellen Donald, Ellen Donald. Ja, dit sal baie interessant wees. Dankie. Nou ken ons jou smaak 'n bietjie beter. Nou is dit tyd om te kyk na daai eksklusiewe bekendstelling van die smaakvideo van Eish. Vrydag. Eie smaak deur Elof en Rikus Nel. Jou laaste woord aan ons voordat ons oorgaan. Geniet dit. Baie dankie. Geniet dit en luister om Cheers. blou. Moenie om met 'n tamatie gooi nie.